Hallo mense, welkom by Megafoon Motors. Tyd om 'n bietjie te gesels oor die nuwe Land Cruiser Prado wat binnekort bekendgestel gaan word. Nou die Prado is al van 2009 af beskikbaar en hy het natuurlik al baie opknappings en verfrissings en facelifts goed gehad. Hy het natuurlik die 2.8 diesel engine gekry wat in die Hilux is om daai anemiese 3 liter diesel wat hy gehad het in die begin te vervang. So in terme van daai kan hy daarom kompeteer met die nuwe kompetisie, maar intussen het hy die kompetisie aanbeweeg. Die nuwe Everest is onlangs bekendgestel, hy het 'n 3 liter V6 diesel engine wat baie krag uitstoot, baie verfynde voertuig ook daar, die Isuzu MU-X is bekendgestel, het is in die Land Rover Defender bekendgestel, so die tyd het aangebreek vir die Prado om 'n nuwe model te kry, en Toyota rus gelukkig nie op hulle lauwere nie, en is duidelik dat hulle die nuwe Prado binnenkort gaan bekendstel. Die story het begin loop toe die nuwe Lexus GX reeks bekendgestel is, en die Lexus GX is natuurlijk Lexus off-road voertuie, soort van SUV's, en die eerste aanduidings wat Toyota gedoen het, was om seker te maak, allemaal verstaan, dat die Prado so van op hierdie Lexus gebaseer gaan wees. En laat so ver gaan om onlangs een paar foto's uit te lek, wat jy duidelik die profiel van die Prado kan sien, en jy kan duidelik sien, dit is amper een kloon van die GX. Natuurlijk gaan die voorligte en die agterligte een bietjie anders te lyk, waarskynlik gaan die binnenkant anders te lyk, en natuurlijk gaan daar een verskil wees met die engines, maar die basisse beginsel is, dit gaan soos die GX lyk, en natuurlijk die GX en die Prado gebruik, dieselfde platform as die Land Cruiser 300 gebruik. So wat dit beteken is, dat die Prado groter gaan wees as die bestaande Prado, nader in die Land Cruiser 300 type groter gaan wees. En dit gaan ook natuurlijk in 'n groter, hoër liga stoot in terme van competitie, miskien nie, as ek nou genoem het, die Defenders, die Discoveries, die BMW's, het meer in die type lyk. Nou kom die groot vraag, wat se engines gaan die Prado hê? Nou, soos ek nou genoem het, in Australië is die Prado baie gewild, baie meer as Afrika, en klomp webwerwe het nou baie nou die verwikkeling het opgehou, en onlangs het daar klomp inligting uitgekom in terme van die engines wat hulle verwag, en die groot amper skok is natuurlijk dat hulle geen plan het om 'n V6 hetsy diesel of petrol in die Prado bekend te stel nie, en hulle gaan waarschijnlijk aanhou met die 2.8 liter diesel, miskien 'n bietjie meer krag, weer soos die GR weergawe van die Hilux, 165 kW, 550 Nm, en waarschijnlijk die selle 2.4 liter turbo aangejaagde engine wat in die Tacoma bekendgestel is in Amerika onlangs. Nou daai voertuig ontwikkel 198 kW, 419 Nm, en nog nie seker of daar enige hybrid weergawes beskikbaar gaan wees nie, maar nie een van die twee syfers is nou regtig iets om oor huisie te skryf nie. As jy dit vergelyk met die Everest, wat met sy sterk diesel engine 184 kW, 600 Nm, die Defenders wat daai oor die 200 kW uitstoot, amper 700 Nm, so dat daar een vraag of een aanvraag gaan wees vir een diesel engine vooral, denk ek, is nie te betwyfel nie, en ek kan nie sien dat Toyota dit nie gaan op een stadium insit nie. Ek vermoed dit waarschijnlijk nie die begin beskikbaar nie, dat die platform dit kan hanteer, dat het selfe platform is 300 draag, geen twyfel nie. Ek denk hulle is net te bang dat die Prado dalk te nabij in die 300 gaan begin beweeg, en van die 300se verkope kan begin affekteer. Hy gaan waarschijnlijk goedkoper wees die 300 die bestaan, so jy krijg die selfe voertuig net vir een goedkoper prijs, so Toyota is voorsichtig om die twee nie te laat oorvreel te veel nie. Ja, so dit is wat ons kan verwag van die Prado. Net so interessant, die Land Cruiser gaan nou vir eerste keer sy 2021 weer in Amerika beskikbaar wees. Hulle gaan waarskynlik die Land Cruiser 250 noem. Die vorige Prado was natuurlijk die 150, so hy word na die 250, net soos die Land Cruiser die vorige weergawe die 200 was, en hy word na die 300. Maar ja, dit het niks om ons uit te waai nie, so dit is maar net vir ons op die jas Land Cruiser terug in Amerika. So wanneer verwag ons na hierdie voertuig? Praat van waarschijnlijk hier na die einde van die jaar toe, miskien vroeg volgende jaar, en dat ons meer amptelike foto's goed gaan sien binnen redelike kort tydjie. Maar wanneer dit Suid-Afrika beskikbaar gaan wees, en wat dit gaan kos, weet ons nog glad nie. So het, ek vermoed dit gaan heel wat duurder wees as nou, natuurlijk, maar ek dink hulle gaan nog steeds probeer om het kompetering te maak. Maar het bly nog steeds een premium voertuig. In Suid-Afrika is die Fortuner meer van die type Everest competitie, Isuzu MU-X competitie, en die Prado is een stapje hoër, so ek in dit is Afrika gaan het heftig geprys word om net in die Defender te kan meding, as sal my sien wat daar gebeur, ek denk dit is traditioneel meer hulle competitie, maar ja, ons sal met wacht om sien wat gebeur, so nou, die groot vraag, hoe gaan hierdie nuwe Prado lyk? Nou, is het een paar verskillende interpretaties, dat ek jy nou gaan wys, almal het gesê, die selfe vierkantige vorm, die nuwe Toyota ontwerpstaal is natuurlijk hierdie verskillike regheid vierkantige vorms. Ons het nou onlangs gesien in die Tacoma wat in Amerika bekendgestel is. Ons het gesien in die Toyota stelt wat ons verwag Toyota gaan inbring, nuwe bakkie onder die Hilux. Onthou om ons video te kyk oor die stelt wat ons voorheen gepubliseer het. En dat is 'n ander video ook geplaas oor die nuwe Hilux, wat jy kan kyk. Ek sit al die skakels hierbo, jy kan net daarop klik en kan jy gaan kyk. Die punt is net, Toyota se ontwerpstaal is nou deesdae baie meer vierkantig macho. En ek dink het werk, en ek dink, as jy kan kyk hoe die verskillende
voorstellen van hoe het gaan lyk, hoe dit daarna uitsien, denk ek, dit gaan een suksesvol ontwerp wees. Gaan, denk beide aan die mense wat die kar sand en die wil rij, en aan die mense wat met hom in Afrika wil invaar, sy behoeftes wil doen. Jy weet, hy is een poser, en hy is actually een ordentlike 4x4 ook. So ek denk, daar op so gaan hulle twee vliee met een klant oorslaan. So ek denk, is opwinnende opwikkeling met die Prado binnenkort. Toyota bly nou maar Toyota, mense koop Toyota, want Toyota het hierdie reputatie, en ek seker hulle gaan voorbou op die sukses. Right, ek hoop jy dit interessant gevind, dit is al kortlikse oorsig oor die nuwe Prado Prado. As jy nog nie een subscriber is nie, maak se beseker, jy druk die like knopie daar, word een subscriber. Ons gaan baie meer gereeld oor motors gesels, ek dink dis 'n belangrike ding in Suid-Afrika, ons hou allemaal van karre, en ons gaan probeer om julle hoogte te hou as ver as ons kan, en as jy weer vriende het van wat van motors hou, laat hulle weet, en dan gesels is baie lekker oor karre. As jy iets het om te sê, gee los vir ons 'n kommentaar onder, wat dink jy, waaroor jy graag nog wil praat, wat ons oor kan gesels, en dan weer tot ons weer gesels binnenkort oor motors, en op Megafoon Media, groetnis.